Goeienaand vriende en baie welkom by ons Woensdag aand gesprek net hier op Adventiste Wêreldradio Afrikaans. My naam is Chanel en vanaand is vir my so 'n spesiale aand, want vanaand is nie net 'n gesprek nie, maar 'n reis wat ons met julle deel vanaand. En saam met my op die lig het ek vir Janine. Goeienaand vriende. Ja, dis my baie groot voorreg en vanaand is baie spesiaal. Dankie Chanel vir die program wat jy bymekaar gesit het. Dit is iets wat ek wat baie na my hart is, maar wat ek baie dankbaar is dat ek jou deel kon maak daarvan. So vanaand is dit vir my spesiaal om saam met jou die program aan te bied. Vriende, vanaand gaan ons verskeie liedjies met jou deel wat ek en Janine die afgelope 5 of 6 maande geskryf het, en elke liedjie het 'n storie. Nie net 'n melodie nie, nie net lirieke nie, maar eintlik 'n getuienis. En my gebed vanaand is dat elke liedjie vanaand vir jou sal voel of daar 'n hand op jou skouer is, 'n herinnering dat God jou sien. So vriende, bly ingeskakel saam met ons vanaand tot so net na 8, waar ons gaan luister nie net na pragtige liedere nie, maar ook die storie agter die lied. Maar kom ons bid saam. Ons Hemelse Vader, baie baie dankie, Here, dat ons weer die geleentheid het om op die lig vanaand te kan wees. Dankie dat ons U naam kan grootmaak. Here, dankie dat ons kan praat oor U goedheid en U genade en U liefde. En dankie, Here, vir elke gawe wat U uitdeel, soos die Heilige Gees dit goeddink, maar dat ons U naam verheerlik. Lei ons asseblief ook, Here, en mag ons vol seëninge vanaand in die bed klim. Dis my gebed vanaand in die naam van Jesus Christus. Amen. Nou Janine, kom ons begin by die begin. Die eerste liedjie wat ons vanaand gaan speel, het eintlik ontstaan uit 'n oomblik wat ons albei baie goed kan onthou. En Janine, as ek reg kan onthou, was hierdie ook die heel eerste lied wat ons saam gedoen het. Ja, Chanel, dit was nie 'n kom ons skryf 'n liedjie oomblik nie. Ek dink nie mense besef altyd nie, daar is liedjies wat geskryf is, maar nie met 'n verhoog in gedagte nie. Dit word geskryf in 'n stil plek waar dit 'n kosbare oomblik is net tussen jou en God. Dis baie waar, want ons het dit definitief nie gedoen met die doel of gedagte dat dit actually 'n impak gaan hê nie. Want Janine, jy het al vir my ook genoem, mense het vir jou al liedjies aangestuur en dan luister jy daarna en dan is dit actually een van ons liedjies. Ja, Chanel, dis amazing. Want dis woorde wat uit die hart uitkom en ek is dankbaar dat die Here op so baie verskillende maniere met ons as mens praat, want dit raak elke persoon se hart. Te doen, want dit raak myne verseker. En vriende, dalk kan ek net vir jou vinnig verduidelik wat ek bedoel as ek sê ons liedjies, want Janine hou haar eie pen vas. Sien, Janine hou baie van skryf. En in Desember laas jaar het sy met my gedeel dat iemand het een van haar gedigte oorgesit in 'n lied. En soos ek is, ek het nuuskierig geraak en toe gaan lees ek bietjie op oor hierdie nuwe manier van liedjies maak. En toe vra ek vir Janine om haar skryfstukke met my te deel en om te kyk of ek ietsie kan doen daarmee. So gewoonlik, dan stuur sy dit vir my, ek tweak dit bietjie, verander die struktuur, hier en daar 'n woord, en dan die melodie wat mens moet skryf, om seker te maak daar's 'n tipe style wat jy wil hê. En so het ons eerste lied ontstaan, en toe 'n tweede een en 'n derde een, en nou doen ons dit actually nogals gereeld. En vriende, ek kan dit dalk net noem, Chanel is 'n pyn wanneer dit kom by die ritme in 'n lied. So baie keer vat die skryfwerk vinniger as die melodie werk. Maar ja, ek onthou daar die eerste lied. Ek moet erken, dit was nogal 'n senuweeagtige tyd in my lewe, of oomblik daai, omdat dit woorde was tussen my en God, en om dit te deel met ander, maak 'n mens nogal bietjie kwesbaar voel. Te doen, hè? Te doen. Maar Janine, verlam syndroom, wat is die storie agter hierdie woorde? Chanel, ja, verlam syndroom is 'n ding wat ek geskryf het terwyl ek in 'n geweldige worstelstryd was as gevolg van my liggaamlike toestand. En ek kan onthou ek het voor die Here gehuil, want ek het nie verstaan nie. Ek wou 'n ander tipe bediening gehad het, maar dis wat die Here my gegee het in die tyd wat ek geworstel het met hom, die woorde wat ek geskryf het. En toe is die liedjie gemaak, Verlam syndroom. Ek het skielik 'n nuwe verstaan gekry van Christus in my. God het vrywillig besluit om deur mense te werk. Ons moet sy hande, voete en stem wees. Ons moet sy getuies in die wêreld wees. Ons moet sy liefde in die wêreld wys. Maar hier is ek vasgevang in verlamsindroom. Ek kan wel nie my hande en voete gebruik nie, want ek is verlam. Maar is dit 'n rede vir verlamsindroom? Nee, want ek het 'n glimlag en 'n stem. Maar wat gebeur as ons verlamsindroom het? Hoeveel keer wil God nie dalk vir iemand sy liefde wys nie, dan verlam ons hom. Omdat ons optree soos met my liggaam onwillig is om ongehoorsaam te wees, dan kom die verskonings as ek eers dit reg het of dat gebeur. Ag, laat my net weer loop, dan sal ek. Ag, laat my net weer my hande gebruik. Maar dit is alles net verskonings. Ek het 'n stem, ek wil self ondersoek instel. Ek vir myself die vraag beantwoord: is ek bereid om te gaan waar God wil hê? Of het God dalk verlamsindroom in my gevind? Mag ons God se liggaam so stadig laat sterf. Dis tyd vir gehoorsaamheid. Het God dalk verlamsindroom in jou gevind? Jy het 'n stem, wees gewillig. Ons moet sy hande, voete en stem wees. Ons moet sy getuies in die wêreld wees. Ons moet sy liefde aan die wêreld wys. Ja, en ek moet sê, elke keer wat ek hierdie liedjie hoor, dan onthou ek daai intensiteit van daardie oomblik in daardie seisoen van my lewe. Ja, dis interessant hoe 'n liedjie soos 'n foto van 'n tyd in jou lewe raak. Jy hoor dit en skielik onthou jy alles, die trane in daai oomblik, die gebede, die stilte. Ja, Chanel, en jy het my al 'n hele paar keer in trane gehad met die liedjies. Maar trane is goed, Janine. En tog huil jy nie graag nie, Chanel. Maar gepraat van trane, jy het self ook begin skryf, of begin om woorde neer te skryf. En in Desember het jy 'n lied geskryf wat eintlik gaan oor trane. Ek het ja, en ek onthou ek was net so nervous geweest om dit te deel, want ja, mens voel asof jy 'n deur oopmaak of 'n venster oopmaak vir ander mense om in jou lewe te kyk. Maar Chanel, weet jy wat vir my so amazing is van hierdie hele reis so ver? Hoeveel keer ek en jy gepraat het oor iets en dan kom daar 'n lied uit ons gesprekke, en baie kere na die liedjie het jy 'n topic gekry vir die Woensdag aand gesprekke. So asof alles eintlik ineenloop. Dis baie waar, nê? Want ek onthou in Desember, ons het heelwat gepraat, ek en jy, oor die rou agter 'n getuienis en dat baie mense nie hulle stories wil deel nie omdat dit so vulnerable voel. Maar jy was so adamant dat 'n mens moet jou storie deel want jy kan ander help daardeur. En ja, toe gebeur traanvlekke. Maar Chanel, vertel ons bietjie hoekom die titel Traanvlekke. Weet jy Janine, dis actually my ma het so 5 jaar terug vir my begin sê, hoorie, jy begin traanvlekke kry. Want dis toe ek gerou het oor Mowgli. En toe al het God se beloftes vir my 'n reddingstou geword. Want ek dink baie keer wanneer 'n mens deur iets hartseer gaan, dan sukkel jy om God se teenwoordigheid te voel. Of jy dink hy's nie daar nie, want omdat niemand verstaan nie, dan soms dink ons dit sluit God in. Maar dit doen nie. Hy ken elke gebed nog voordat ons dit bid en hy's altyd daar. So ja, traanvlekke is 'n getuienis dat God my dra. Heer, U ken my soos ek is. U ken my hart nog voordat ek bid. U weet van al my seer en U dra my elke dag nog steeds. Here, U hoor my diepste wense en U is groter as al my vrese. U laat my nooit alleen struikel, U lei my elke stap. Traanvlekke op my wang en op my hart, getuies van gebede in die nag. U hou my vas met U krag. Traanvlekke, U sien elke een, niks val verlore uit U hand. En selfs in my swakste oomblikke bly U getrou. Wanneer seer weer oor my spoel, weet ek dat U weet hoe dit voel. Trane is nie vir U vreemd nie, en U ken my krag en treen waar ek val. Here, as vrees soms my gedagtes wil oorstroom, roep U my naam en bring my rus. U beloof om my hart te bewaar, U hou my arms omhoog elke dag. Traanvlekke op my wang en op my hart, getuies van gebede in die nag. U hou my vas met U krag. Traanvlekke, U sien elke een, niks val verlore uit U hand. En selfs in my swakste oomblikke bly U getrou. Traanvlekke, Hy tel elke een. Traanvlekke, Een traanvlek, traanvlekke, een traanvlek. Traanvlekke. Maar ek weet, U los my nie, U val my nie. Want as alles val, bly U woord staan, elke belofte, elke keer. Traanvlekke op my wang en op my hart, getuies van gebede in U hou my vas met u krag. Traanvlekke, u sien elke een. Niks val verlore uit u hand. En selfs in my swakste oomblikke bly u getrou. En as my geloof soms net 'n fluister is, bly u belofte steeds my lied. Janine, weet jy wat love ek van hierdie liedjie is die boodskap dat geloof nie altyd skree nie. Soms fluister dit net in jou oor, hou aan. Want Traanvlekke, ek dink, is meer 'n lied oor God se beloftes. Maar daar's 'n ander liedjie wat so amazing uitgekom het en soveel harte geraak het. Ons het so baie gehoor van mense wat mal is oor hierdie liedjie en hoe dit met hulle praat. Vertel gou vir ons, Chanel, is dit nou die lied met die copyright op? Ja, dis daai een. Vriende, ek wil hierdie met julle deel. Iemand stuur vir my die mooiste video wat hulle gemaak het met hierdie lied. Ek het dit met Chanel gedeel en al wat sy reply het was, daar's copyright op hierdie lied. Hulle mag nie hierdie video's maak nie. Ek was so uit die veld geslaan. Ek het nie geweet wat om vir hierdie mense te laat weet nie. Ek onthou, jy was nogal gefloor daai dag. Maar daar is copyrights op. Ja. Maar hierdie lied was een van daai wat hierdie Woensdag aand gesprekke ontstaan het. Gekraakte kruik het ek geskryf as gevolg van die feit dat niemand van ons heel kruike is nie. En dit wat heel voorkom, is as gevolg van ons verhouding met ons Skepper, want net deur sy liefde en genade val ons almal nie uitmekaar. Heer, ek het 'n gebreekte lyf. Ek het 'n gebroke hart. Maar neem hierdie kruik wat helemaal gekraak is en skyn die lig daaruit. U woord sê, U wil my weer heel maak. U wil my seer hart neem en weer genees. Here, neem my gebreekte kruik en vorm my na U beeld. U was gebreek vir my om genees te word. U was verniel om my kruik weer heel te maak. U liefde straal deur elke kraak. Here, neem my lewe en skyn deur my. Ek is vuil van al my sonde, maar U is heilig en net gekom om my te verlos. U neem 'n gebreekte kruik en vorm my en maak my vry. U was gebreek vir my om genees te word. U was verniel om my kruik weer heel te maak. U liefde straal deur elke kraak. Here, neem my lewe en skyn deur my. U neem my sonde weg. U maak my heel vir ewig lang. Dank ek U. U gebruik my steeds. U sit my aan mekaar, want dis hoe lief. lief U my het. U was gebreek vir my om genees te word. U was verniel om my kruik weer heel te maak. U liefde straal deur elke kraak. Here, neem my lewe en skyn deur my. Ek's 'n gebreekte kruik vir U om deur my te skyn. Sjoe, dis so 'n mooi lied. Janine, die volgende liedjie, ek dink is 'n baie persoonlike een. Dis een van daai eerlike liedjies wat jy geskryf het. Ja, hierdie liedjie is gebore uit 'n vraag wat baie mense vra, maar min die moed het om hardop te sê. En die vraag is, hoe hoor ek die Here met my praat? Maar Janine, ek onthou, jy was so excited daardie dag, want die oggend het jy dit geskryf tydens jou stilte tyd. En jy het hierdie amazing experience gehad saam met die Here. En dis waar die lied vandaan gekom het. Chanel, ja, hierdie was een van daai amazing oggende. Wat ek so direk 'n antwoord by die Here gekry het, dat daar geen twyfel bestaan het nie. En jy weet mos, dis wanneer daai vrede oor 'n mens kom, wat alle verstande te bowe gaan. Nou, dit was een van daai oggende toe ek die ding geskryf het. O, daar is niks meer werd, niks wat ooit naby U kan kom. Niks kan vergelyk word. U is my lewende hoop. U teenwoordigheid, Here, is my krag, my lewe. Heilige Gees, U is welkom hier in my midde. Kom oorstroom my hart en vul die atmosfeer. Die heerlikheid, o God, is waarna my hart verlang om deurdrink te word deur U teenwoordigheid, Heer. O, daar is niks meer werd wat ooit naby sal kom nie. Niks kan vergelyk nie. U is my lewende hoop, U teenwoordigheid, Here. Ek het die soetste liefde van U gesmaak en gesien. U maak my hart vry, my skaamte word ongedaan, my sonde word afgewas. Net hier in hierdie oomblik, in U teenwoordigheid, Heer. Heilige Gees, U is welkom hier in my midde. Kom oorstroom my hart en vul die atmosfeer. Die heerlikheid, o God, is waarna my hart verlang om deurdrink te word deur U teenwoordigheid, Here. Kom oorstroom my hart, o Here, my hart verlang na. Weet jy Chanel, ek dink partykeer dink ek die Here gee vir ons woorde en liedjies omdat hy weet iemand anders het dit baie nodig. O, absoluut, absoluut. Dis asof God 'n boodskap in musiek sit vir iemand wat vanaand dalk nie eers kan bid nie. En vriende, as jy vanaand luister en iets roer in jou hart, dis nie net emosie nie. Dis die Heilige Gees wat jou herinner God is naby en God het jou baie, baie lief. En elke storm wat ons ervaar in hierdie wêreld, God is daar, saam ons elke liewe tree. Maar Janine, wat is die storie agter hierdie lied, Klippe? Ja, Chanel, hierdie is iets wat ek ook al 'n hele rukkie terug geskryf het en wat ek met 'n baie goeie vriend van my gedeel het. Maar toe hy dit lees, toe sy in trane. En toe jy nou die musiek daarby kon sit, toe maak dit vir my dit net meer spesiaal en kon ek dit weer met hom deel. En dis 'n pragtige boodskap wat in hierdie lied is. Want ek het al self gehoor van mense wat hierdie lied gehoor het en dit het so 'n groot impak en verandering op die hart gehad, want weet, Klippe is 'n snaakse titel vir 'n lied en tog ja, die betekenis hiervan. Vriende, geniet dit saam met ons. Die lewe kan jou klippe gooi. Jy staan en kyk, jy moet besluit. Jy kan hard word soos die klip of val en moedeloos bly lê. Jy kan 'n muur om jou bou of lê en laat die wêreld loop. Jy kan 'n berg voor jou sien of begin om anders te kies. Jy kan baie keuses maak, soms negatief, soms vollig. Gaan jy op jou eie krag vertrou of kies jy God al sien jy niks? Met jou klippe kan jy struikel of jy kan bou in geloof. Met God kan jy 'n meelsteen maak, met God kan jy 'n brug bou van hoop. Met God kan jy 'n pad laat loop, met God skuif selfs die berg. Maar jy moet kies, o mens, vandag, waarvoor gebruik jy jou klip? Elke klip dra potensiaal om jou te vorm, jou hart te leer. Hoe kyk jy na jou omstandighede? Soms help dit om anders te sien. Wat jy sien is nie die werklikheid nie. Draai die prentjie om, kyk weer. God sien reeds die einde raak, waar jy net jou swaar kry tel. Jy sien jou tekortkominge, God sien jou potensiaal. Jy sien net vandag se pyn, God sien die oorwinning klaar. Met God kan jy, met God kan jy. Met jou klippe kan jy struikel of jy kan bou in geloof. Met God kan jy 'n meelsteen maak, met God kan jy 'n brug bou van hoop. Met God kan jy 'n pad laat loop, met God skuif selfs die berg. Maar jy moet kies, o mens, vandag, waarvoor gebruik jy jou klip? Gee jou klip vandag vir God, vra vir wysheid, vra vir lig. En wat 'n berg gelyk het gister, word môre net 'n klein klippie. Nou hierdie volgende liedjie is 'n liedjie wat ons gemaak het met mense in gedagte wat stikkend is, seer het en teleurstellings ervaar. En hierdie was eintlik ook een van daai wat uit 'n gesprek wat ons gehad het gekom het, wat verander het in 'n Woensdag aand gesprek en in 'n lied. Ja, en ons wou iets skryf wat nie oppervlakkig is nie. Nie iets wat sê, ag, alles sal reg wees. Maar iets wat sê, God herstel ons elkeen, omdat dit die tipe God is wie hy is. Ja, en En dat jou seer nie jou identiteit is nie. Jy is wie God sê jy is. En ja, so het hierdie liedjie gekom met die naam Olie. Gekraakte kruik, gebars oopgebreek, vol trane en selfverwyt. Vermom as blinkbane, met stampe, lê ek in stukke. Maar my beeldhouer, my behoud, het my gelei met geloof en met goud. Hy het sy olie oor my laat uitloop, my beeldhouer, hy is my behoud. Olie van liefde, olie van vrede, olie van vreugde, het hy sy olie oor my laat uitloop. Ek het in skerwe gaan lê, daar voor my Skepper, deur skeurse krake, deur elke seer oomblik, het hy sy olie oor my laat loop. My beeldhouer, my behoud, het my gelei met geloof en met goud. Hy het sy olie oor my laat uitloop, my beeldhouer, hy is my behoud. Olie van liefde, olie van vrede, olie van vreugde, het hy sy olie oor my. Olie van liefde, olie van liefde, olie van vrede, olie van vrede, olie van vreugde, het hy sy olie oor my uitgeloop. Hy het sy olie oor my laat uitloop, my beeldhouer, hy is my behoud. Maar Chanel, jy het toe begin liedjies maak, vir Lewende Beloftes, elke Dinsdag en Donderdagoggend. Ek het onlangs 'n reeks gedoen op Lewende Beloftes oor die name van God. En ek moet erken, ek het partykeer met die voorbereiding my so ingeleef in hierdie studies in, asof ek God weer elke keer opnuut leer ken. Byvoorbeeld Olam, God van ewigheid. En dit was vir my so amazing, jy weet, dieselfde God wat vir Abraham 'n belofte gemaak het, dieselfde God wat Adam en Eva vergewe het en 'n toekoms vir hulle wou hê, asook vir Dawid en Maria ensovoorts ensovoorts. Dieselfde God wil dieselfde hê vir my en jou ook. Want God verander nie, so sy motiewe vir ons kan ook nie verander nie. En dis baie gerusstellend om te weet, elke belofte in die Bybel is vir ons ook bedoel. Maar 'n gerusstelling vir my is die een oor vrede. Wat beteken daai liedjie vir jou, Chanel? Vrede, shalom. Ek onthou, Janine, dit was eintlik een aand laat gewees, wat ek jou nog gevra het, wat is jou definisie van ware vreugde? Weet, happiness. En behalwe dat jy die vraag overthink het, was jou antwoord ware vrede in Jesus. En toe ek die studie ook doen van Lewende Beloftes en daai episode doen, toe hierdie liedjie was net vir my so mooi hoe vrede vir elke een van ons daar is in Jesus Christus. Jy wat moeg is, oorlaai is deur die lewe. Jy wat struikel in die donker, op soek na 'n lig. Jy as sondaar of vuil of so aan die bewe, bring jou kommer en seer, kom proe en kom sien. Bring jou wonde en pyn, kom hoor en kom sien. Shalom, daar is 'n vrede wat jou roep by die naam. Ja, Jy wat nog sukkel, in storms nog val. Jy wat daar verloop, op jou eie nog soms stry. Ja, deur mekaar, maar soeken na 'n ligstraal. Hy roep jou, kom net soos wat jy is, maar kom. Hy roep jou, bring alles wat jy het, ja kom. Shalom, daar is 'n vrede wat jou roep by die naam. Ja, jy. Die God van vrede wil jou hart stil maak. Jehovah Shalom roep jou naam. Shalom, daar is 'n vrede wat jou roep by die naam. Shalom, daar is 'n vrede wat jou roep by die naam. Daar is 'n vrede vir jou. Ja, jy. Janine, daar's een lied waar ons moet gesels vanaand ook, en dis Spooke. Want hierdie is dan weer een van my favorites. En vriende, hierdie is nie 'n lied wat gaan oor spooke nie. Maar Janine, wat is die storie agter hierdie lied? Hierdie kom uit my verre verlede. Maar ek moet erken, dit het 'n merkwaardige impak op my huidige lewe ook. Mense doen dinge en sê dinge vir jou wat jou identiteit in Christus steel. En dis 'n worstelstryd wat 'n mens net voor God en sy woord kan uitworstel. Want daai leuns wat mense glo, maak jou dood. En net die waarheid kan 'n mens vrymaak. En dis waar die geboorte van Spooke vandaan gekom het. Dis die leuns wat ons glo, wat ons identiteit eintlik in Christus steel. Sjoe, dis so waar. En ek onthou daar was 'n week of 2 in Januarie, ek het hierdie lied oor en oor geluister. Dit is net so mooi en so kragtig. So baie dankie vir jou. Vriende, Spooke van gister. Sal jy ooit weer in die lewe kan glo? Glo soos lang gelede, toe jy nog jonk en sorgvry was. Toe jy nog kon glo aan gebede en drome sonder vrese, nou dat jy die spooke van gister gesien het, sal jy ooit weer in die lewe kan glo. Waarom laat jy dit toe, dat die spooke van gister jou inhaal? Vergeet daarvan, laat hulle waar hulle hoort. Dit is deel van die lewe, gister moet begrawe word. Laat ek jou kom haal uit die graf, waar jy vermoeid en belas lê, met die spooke van gister wat dreig om jou lewe te steel. Slegs die waarheid kan vrede bring, laat ek jou ophelp waar jy val. Wat jy sien as 'n groef in die grond is reeds 'n graf wat jou vashou. Hier is my hand, kom neem hom nou. Die tou van verlossing wat ek jou bied. Moenie bly lê waar jy vasgevang is nie. Ek roep jou naam, kom leef. Waarom laat jy dit toe, dat die spook wat van gister jou inhaal? Vergeet daarvan, laat hulle waar hulle hoort. Dit is deel van die lewe, gister moet begrawe word. Laat ek jou kom haal uit die graf, waar jy vermoeid en belas lê, met die spooke van gister wat dreig om jou lewe te steel. Staan op as 'n nuwe mens, los die demone van gister in die graf. Kom uit die dood en lewe weer, moenie terugkyk nie, kom vorentoe nou. Begin weer glo aan die lewe en aan gebede soos lang gelede. Begin weer droom sonder vrees, want ek maak alles nuut. Ja, staan op en lewe weer 'n slag. 'n Slag. Janine, ek wens ons het tyd gehad om deur elke lied te gaan in meer detail. Maar vriende, as jy graag die liedjies wil hê op jou foon, stuur vir my 'n boodskap. 0744 779911. 0744 779911. En as jy die liedjie self wil speel en sing, asseblief, doen dit. En ewen as jy sukkel om die note te kry, is jy welkom om vir my boodskap te stuur. Ek kan dit ook by jou uitkry, met liefde. Chanel, maar laas week se lied. Janine, verwys jy nou na die gesukkel of die uitkoms? Albei, maar dit was nogal 'n diep onderwerp wat ons en Anina oor gesels het laas week. Maar jy het ook baie gesukkel met hierdie lied. Dit was 'n baie mooi gesprek laas week. En vriende, as jy dit gemis het, dit is beskikbaar op ons potgooi, awrafrikaans.org, en dan gaan kyk jy onder potgooi Woensdag aand gesprek. Laasweek se datum sal daar wees en dan kan jy geluister na die gesprek wat ons gehad het, of stuur vir my WhatsApp 0744 779911. Maar ja, Janine, ek het erg gestoei met die lied se struktuur en hoe hy uitgekom het. Want soos jy al genoem het, ek is 'n pyn met instrumente. Nie dat 'n lied 'n traantrekker moet wees nie, maar die boodskap moet harder wees as die musiek. Maar ek glo regtig die Here het ons nog die hele tyd gelei met elke lied en elkeen het sy plek. En daar is liedjies wat ons gemaak het wat ons eintlik nie deel met ander mense nie, wat 'n diepe betekenis vir onsself het of soms gebruik jy dit in jou bediening. Maar ja, laasweek se lied met jou stem en alles, wat jy die lied geskryf het, is beautiful. Ja, Chanel, hierdie was 'n diep rou lied. Ek was skuldig aan baie, ek was beskuldig van baie goed. Waar ek nie skuldig was nie. My menswaardigheid was afgebreek en ek was plat. Ek was net plat. Maar weer eens, toe ek by die Here se voete kon gaan sit en met hom kon praat en dit met hom kon uitworstel, het die deurbraak gekom in die teenwoordigheid van die Here en dis wat dit kosbaar maak. Baie, baie. Ja, dankie. Vriende, genade in stof. Deur die tempel gesleep, haar skaamte tentoongestel, 'n vrou gevang in die hitte van die dag. Beskuldigers met klippe, woede brand in hul oë, 'n vonnis geëis, toegedraai in hul leuns. Hulle bring haar na Jesus toe, om hom met die wet te vang, om 'n besluit af te dwing voor almal se oë. Maar Jesus buig net stil en skryf in die stof. En toe sê hy kalm, sonder woede, sonder klippe, laat die sondelose gooi. En die stemme van wraak het stil geword, soos water het dit verdwyn, hul geheime oopgevlek deur die vinger van God. En in die stof is haar genade verseël. Met die skare weg, die beskuldigers op die vlug, staan sy in die stilte, bewend en bleek. Waar is hulle nou? Veroordeel niemand jou nie. Sy stem so sag, so rein, so lig. Sy kyk op deur trane, haar hart moeg en rou. En in sy oë sien sy iets wat sy nie ken nie. 'n Vader se liefde, redding sonder klip. Niemand nie, Here, fluister sy. Toe sê hy, ek ook nie. En die ketting breek apart, gaan en sondig nie meer nie. Hoe genade geskryf in stof. beteken musiek vir jou, Chanel? Weet jy, as ek nou moet eerlik wees en dit gaan weird klink, maar musiek speel eintlik nie so groot rol in my lewe nie. Ek meen, ek het nie eers 'n idee wat die nuutste lied op die radio is nie. Ek luister eintlik glad nie radio nie. Maar so 'n paar jaar terug toe ek gerou het oor Mowgli, toe die Here my genees agter my klavier. So musiek het vir my 'n ander betekenis gekry. Maar 'n ander ding, en ek onthou nie waar ek dit gehoor het nie, maar ons koppe hou mos nooit ophou om te dink nie. En baie keer verloor jy jouself in gedagtes en nie noodwendig goeie gedagtes nie. So toe het ek begin, seker 'n paar jaar terug, om net na Christelike musiek te luister. Ek doen dit seker nou al vir oor die 4 jaar, dink ek. En ek kan regtig sê, so baie keer sal 'n lied van God se beloftes of 'n lied oor sy liefde of wat ook al, maar liede met woorde wat Jesus verheerlik, speel dan in my kop, net outomaties. En persoonlik vind ek dit baie meer gesond as om ander nonsens in my kop toe te laat. En 'n melodie, dit help jou om woorde te onthou. So ja, dis wat musiek vir my beteken. Dis vir my regtig 'n persoonlike ontmoeting met Jesus. En ek dink dis dalk hoekom ek so pyn is oor ritme, omdat dit vir my persoonlik is. Dan soek ek die boodskap, nie noodwendig die dingetjie nie, maar die boodskap en die woorde in my gedagtes. Janine, wat beteken skryf vir jou? Skryf is my soos balsem vir my siel. Ek kan my hart voor my Skepper deel op 'n manier wat ek op dit geen ander manier sou kon doen as om dit te kon skryf nie. En dis wat vir my so mooi is oor die gawes wat die Heilige Gees vir ons uitdeel. Elkeen van ons het iets wat ons die Here kan loof en prys en sy naam groot maak. En vriende, ek wil jou herinner en jou uitnooi. As jy nie weet wat dit is nie, gaan bid. Die Heilige Gees praat met ons. Ons het vorige gesprekke ook al daaroor gehad en die Bybel is vol van beloftes. Maar die gawe wat God vir jou gee, mag jy dit gebruik om sy naam groot te maak en tot uitbreiding van sy koninkryk. Janine, enige laaste gedagtes van jou voor ons afsluit? My gebed is dat elke stukkie musiek wat vanaand gedeel is, dat die Here dit kan gebruik en dat dit 'n impak op mense se harte sal kan maak. Dankie, Janine. En vriende, die laaste lied vir die aand. Nou kyk, ek weet daar's baie mense wat nie groot is op verjaarsdae nie, vir verskeie redes. Maar ek wil met u deel hoekom hou ek van 'n verjaarsdag. Want dis 'n dag wat mens spesiaal vir die Here dankie sê vir die seën wat die persoon in jou lewe is. So Janine, namens my en almal van AWR Afrikaans, baie geluk met jou groot verjaarsdag. En mag die Here aanhou om jou te lei in jou bediening en mag jy altyd bereid wees om saam met mense 'n pad te stap om Jesus te leer ken. Vandag staan ons stil, Here, en ons sê dankie vir haar lewe. Sy stap in nuwe jare, onbekend, maar nooit alleen nie. U is reeds daar voor haar, U hand lei elke dag. Here, bewaar haar in elke stap wat sy gee. Bewaar haar gedagtes, bewaar haar hart. Wanneer die pad helder is en wanneer dit donker voel, mag U vrede haar dra en U teenwoordigheid haar omvou. Mag U haar seën in hierdie jaar met wysheid vir elke besluit, met vrede Selfs in die klein dinge. En mag sy weet U is naby, elke oomblik van haar nuwe jaar. En wanneer sy vorentoe kyk, mag sy nie vrees nie, want U is haar herder, U lei haar sag. U maak paaie reguit, U hou ons veilig vas. Here, ons vertrou haar aan U toe, vir hierdie nuwe lewensjaar. Bewaar haar in U liefde, seën haar met U goedheid, laat haar lewe U getrouheid wys. Elke dag van hierdie nuwe jaar. Janine, sal jy vir ons met 'n gebed afsluit asseblief? Ja, seker, kom ons buig ons hoofde. Hemelse Vader, dankie vir die gawe van musiek en die krag van woorde. Ek vra vir U seën op die klanke wat Chanel skep en die woorde wat gespreek of geskryf word. Here, mag die musiek en lirieke wat gedeel word en gedeel was vanaand 'n weerspieëling van U skoonheid en U majesteit wees. Neem hierdie talent en lei ons deur die Gees, sodat elke noot en frase eer aan U naam bring, Here, en 'n hart dat nader gebring kan word aan U. Mag hierdie musiek en instrumente van genesing, vertroosting en vreugde wees vir elkeen wat dit hoor. Mag dit mure afbreek en siele aanraak. Laat hierdie woorde opbouend en gevul wees met die genade, met U genade, Here. Dankie vir die vermoë om te skep en vir die geleentheid om hierdie gawes as instrumente van U vrede te gebruik en U heerlikheid met blye stemme te verkondig. In Jesus naam. Amen. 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 Dankie Janine en 'n baie mooi nuwe lewensjaar vir jou. En vriende, mag die Here jou bewaar en jou seën en met jou wees. En ons groet dan, tot ons weer gesels of mekaar ontmoet in die wolke, wanneer ons Jesus ons kom haal. Mooi aand verder. Kyk hoe sag val sy seëninge in die boomryke lane, waar hy jou wil neem met al jou vreugde en trane, en sy hart vol seëninge wil hy jou toevou. As jy somtyds nog twyfel, hoe hoor sy hart loop oor van liefde vir jou. Seën, seën, lieflike seën, val in die velde, val om jou heen. Seën, seën soos wolke om jou heen, want sy hart jubel oor jou. In die laatmiddagkoelte roep hy jou naam, jy in die vleer van jou jare. Sal jy sy uitnodiging aanvaar, al sy liefde wat hy beloof, Dan word twee harte een. Seën, seën, lieflike seën, val in die velde, val om jou heen. Seën, seën soos wolke om jou heen, want sy hart jubel oor jou. O ja, my Heer, my Skepper Heer, ek sal U uitnodiging aanvaar. Al my liefde, want U beloof, dan klop ons twee harte as een. Seën, seën, ja lieflike seën, val in die velde, val om jou heen. Seën, seën soos wolke om jou heen, want sy hart jubel.